Goeiemorgen, lieve mannen, luisteraars. Het is zo heerlijk om je elke morgen te kan groet met die wonderlijke weten dat God ons nog een dag weergedraad, gespaard het en voor ons geskenk het, ons eer en loof sy wonderlijke naam. So baie welkom dan vanmorgen weer eens bij Vroegoggend Manna en kom ons kyk wat Godse woord voor ons vandaag brengt om ons harte te versterken. Nou, een onderwerp waar we ek al verskeie kere gepraat het en nie meer so dikwels gehoor word oor die kansels nie. Alhoewel dit een van die meest belangrijkste onderwerpe is, want die opdracht was en is nog steeds, maak disciples. So ek wil graag weer met jou praat vanmorgen oor bekeren. Aangezien ek met u oor die onderwerp van die doop gepraat het, voel ek dit eindelijk noodzakelijk om net nog enkele gedagtes met jou te deel aangaande die bekering. Jy weet, die vermaning tot bekering in die woord is baie groot. En ek kan vir jou nou 26 noodzakelijke gedeeltes of skrifte gee daaroor. Terwyl die woord bekering 112 keer voorkom in die Bybel. Nou kom ons kyk net na enkeles vanmorgen. Handelinge 3 vers 19. Kom dan tot inkeer en bekeer julle, zodat julle sondes uitgewis kan word en tye van verkoeking van die aangezig van die Here mag kom. As ook Jakobus 4 vers 8 tot 10. Nader tot God, in ander woorde, kom tot inkeer. En hy sal tot julle nader. Reinig die hande julle sondaars en suiwer die harte julle dubbelhartiges. Weeklaag, treur en ween. Met ander woorde, kry berou. Laat julle gelag in treurigheid verander word en julle blydskap in bedruktheid. Verneder julle voor die Here en hy sal julle verhoog. Met ander woorde, het sê eintlik vir my, word niks en laat God alles word. Ek glo dat jy besef dat bekering beteken dat iemand hom van die kwade, van die sonde afkeer en tot God moet terugkeer. En ek glo Jesaja 55 vers 7 is een baie goeie tekstvers wat dit vir ons bewys. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes en laat hy hom tot die Here bekeer. Dan sal hy hom barmhartig wees en tot hom, onze God, want hy vergeef menigvuldiglik, sê die woord. Bekering beteken om op te hou kwaad doen en leer om goed te doen. Psalm 34 vers 15, wyk af van wat verkeerd is en doen wat goed is. En dan ook 1 Petrus 3 vers 11 kan jy gerus gaan lees daaroor. Dit beteken ook dat die mens om met sy hele hart tot God moet keer. Joel 2 vers 12 spreek hier en sê, maar selfs nou nog spreek die Here, bekeer julle tot my met julle hele hart. Dis nie een halfhartige poging nie. En met vas, en geween, en rouklaag, met ander woorde, waarachtige berou. Skeur julle hart en nie julle klere nie, en bekeer julle tot die Here julle God, want hy is genadig en barmhartig. Dankie Here. Het word deur God dan ook beveel aan almal. 2 Petrus 3 vers 9. Hy is langmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Ek wil ook vir jou sê, deur die woord van God, dat bekering is onmisbaar vir die verlossing. Ons kyk na Lukas 13 vers 3 en 5 en het sê vir ons precies diezelfde woorde. Nee, sê ek vir julle, maar as julle julle nie bekeer nie, sal julle almal net so omkom. En lees dan gerus op vers 1 tot vers 5, asseblief. Nou, bekering word ook deur die werking van die Heilige Gees geskenk. Luister bietjie wat sê Johannes 16 vers 8. As ek weggaan, sal ek die Trooster, die Heilige Gees, na julle toe stuur. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. En Hebreërs 6 vers 1 sê vir ons, dat bekering een van die eerste beginsels van die evangelie is. En daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie, maar
na die volmaaktheid voortgaan, sonder om weer die fondament te leggen van die bekering uit dooie werke en van die geloof in God. Die oortuiging van sonde is beslis nodig vir die bekering. En in 2 vers 37 en 38, toe hulle dit hoor, dit was die toespraak geweest van Petrus, is hulle diep in die hart getref, en het vir Petrus gesê, wat moet ons doen? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle, en laat elkeen van julle gedoop word. Nou lees asseblief ook die vers 37 tot vers 47 asseblief. En dan is het ook noodzakelijk vir die vergifnis van sondes. Johannes 1 vers 4 sê vir ons, Johannes was bezig geweest om te doop en die doop van bekering tot vergifnis van sondes te verkondig. Kijk ook naar Handelinge 8 vers 22. En dan ten slotte wil ik vir jou sê, ek glo dat bekering gepaard moet gaan met nederigheid. Met nederigheid. En ek gaan vir jy die tekstverse gee. Ook met oprechte berouw en skaamte gevoel en ook een belijdenis van sonde. En dan ook gebed en geloof en haat teen sonde en gepaste werke sien ek in die woord van die Here. Kom ons kyk net gauw vanaf, wat sê die woord vir ons daarvan? In die eerste plek gaan gepaard met nederigheid. Hy sê in 2 Kronieke 7 vers 14, hy sê, as my volk hulle verootmoedig en bid en my aangezicht soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weer, sal ek hulle hoor en hulle sonde vergewe. En dan kom ons by oprechte berouw, dis 2 Korintië 7 vers 9. Nou is ek blij, nie omdat julle bedroef was nie, maar omdat julle bedroef was tot bekering. En dan skaamte gevoel, Jeremia 31 vers 19, want nadat ek tot inkeer gekom het, het ek berouw gehad, en ek het beskaamd gestaan. En dit is net die gedeelte van die tekst. En dan belijdenis van sonde, Psalm 32 vers 5, my sonde het ek u bekend gemaakt, en my ongerechtigheid het ek nie bedek nie. Ek het gesê, ek wil aan die Here my oortredinge bely. Dan kom ons by gebed, so belangrijk. Psalm 51 vers 3, wees my genadig o God, na u goedertierenheid. Dan kom ons by die geloof, Markus 1 vers 15, en Jesus het gesê, die tyd is vervul, en die koninkryk van God het naby gekom, bekeer julle, en glo die evangelie. En die volgende plek, en die haat teen sonde, en dis Esegiel 20 vers 43, daar sal julle dan dink aan al julle wee en handelinge, waarmee julle jul verontreinig het, en julle sal vir julle self walgelijk wees vanwe al die slechte dinge wat julle gedoen het, sê dit vir ons daar in die woord. En in laaste plek, gepaste werke. Matteus 3 vers 8, en dit sê vir ons, dra dan vruchte wat by die bekering pas. Loof die Here, halleluja. Nou kom ek gee vir jou een teks om te staaf wat ek sê, en om jou te help om ten volle te begryp wat bekering is. Hier die tekstgedeelte, waaraan vir ons sê, dra dan vruchte wat by die bekering pas, sê dit vir ons. Halleluja. Wat een wonderlijke gedeeltes in Godse woord, wat tot ons harte kan spreek, wat vir ons kan wys hoe noodzakelijk dit is, dat my lewe moet omdraai. Ek moet tot bekering kom, ek moet bely, ek moet reg maak met God en met ander, ek moet die Here dien met alles wat in my is. En ek vertrou dat alles wat ek hierin vir jou gee, vir jou sal help en jou sal deerdra, zodat jy sal verstaan en sal weet, ek moet my lewe vir die Here gee. Kom ons bid saam. Dis wonderlike getroue God en Hemelse Vader, al die eer en die lof aan u. U is so groot, so kostbaar, wonderlik, en daar is absoluut niemand soos u nie. Ons is so blij dat ons hierdie groot voorreg het om u woord in ons midde te hê, dat ons elke dag daarna kan kyk en kan sien wat die wonderlike en kostbare wil van die Here is. Dat die Heilige Gees daar is wat ons leer en lei,
En ons roep uit vandag na U toe en vra, Here, dat U ons elke dag sal help, dat ons U stem sal hoor, dat U Heilige Gees ons sal waarsku waar ons verkeerd loop, Here, sodat ons in die regte pad sal wees, om U naam te verheerlik elke dag, Here, te doen dit wat U behaag, dat ons lewens in gereedheid sal wees, om U te kan ontmoet, en ons eer U daarvoor. Ek vra dat U elkeen sal help, wat vandag uitroep na U toe, elkeen wat U nodig het, dat U naby hulle sal staan, en dat hulle sal vul met U krag, Here, want U woord sê vir ons, U vergeef menigvuldiglik, U neem dit weg, so ver as die ooste is van die weste, en U dink nooit meer daaraan nie. En daarom roep ons vandag uit na U toe, Heer, want U is ons God en ons Koning, en ons prys die Heilige Naam tot in ewigheid. Al die lof dan net aan U. Amen. Kosbare en wonderlike geseënde dag vir jou, mag die Heere waarlik sy hande oor jou uitstrek, en jou bedien met sy wonderlike en lieflike krag. Amen.